Vandag eksperimenteer ons met pragtige style vir korter hare. Die eerste is die sorgvrye style. Dan is daar die Miley Cyrus style en ook 'n pragtige style vir die rooi tapijt. Werk dit lekker in die wortels van die hare in om jou hare ekstra beweging en volume te gee. Vergeet van 'n borsel en gebruik sommer jou vingers wanneer jou hare droog blaas om jou hare ekstra volume te gee. Gebruik 'n bietjie klei of gel om jou hare effens te manipuleer. Hierdie alledaagse vars natuurlike styl lyk ewe goed op die strand as wat dit uitlyk in aand. Die Miley Cyrus styl sprits die hare so effens nat en kam dan twee paadjies in die hare sodat die middelste deel bo lekker byt is. Lig die voorste deel van die hare en pluiskam effens van voor tot agter terwyl jy dit daarna met 'n fyn kammetjie gladkam. Gebruik genoeg haarsprooi of 'n bietjie gel tussen die palms om die hare ferm, styf en op sy plek te hou. Hierdie sjarmante styl is een wat Charlize baie op die rooi tapijt dra. Kam die hare in 'n sypaadjie en verdeel dit in seksies op voordat jy met 'n haartang elke stuk krul. Dit gee jou meer beweging en 'n bietjie meer oom van die hare. Gebruik 'n bietjie haarwaks en styleer liggies met die vingers. Dit is super chic en charmant.